Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings hier op 'n Maandagoggend. En ek glo en vertrou dat hierdie gaan 'n goeie week wees en definitief nie 'n blou Maandag in jou lewe nie. Ons is besig om te praat oor hoe sien jy jouself en hoe sien jy God? Die belangrikheid van God is liefdevol en hy ontmoet jou waar jy is. Ek gaan jou vat na 'n Ou Testament figuur toe, Jeremia, wat God ontmoet het, net daar waar Jeremia was, in sy beeld van homself en sy beeld van God. Jeremia 1 vers 4 en 5 6. Hy sê, die Here het vir my 'n boodskap gegee. Hy het gesê, ek ken jou nog voordat jy gevorm is in die skoot van jou moeder. Voor jou geboorte al het ek jou gekies en aangestel om namens my te praat met die nasies van die wêreld. Ek het geantwoord, nee, oppermagtige Here, ek kan nie goed praat nie. Ek is te jonk. Nou die storie gaan aan en ons almal ken hoe die Here Jeremia roep en hoe sy profeseë en hoe dit alles die wêreld en alles nog steeds beïnvloed en verander. Waaroor dit gaan is Jeremia te prent oor homself. Nee Here, ek is te jonk. Ek kan nie dit doen nie. En God sê, maar ek ken jou. Ek weet wie jy regtig is. Ek weet wat is jou potensiaal. Hoe kan jy leef? Wat 'n verskil kan jy maak? En alles gaan oor hoe sien jy jouself? Hoe het Jeremia hom gesien? Hy het gedink hy kan nie 'n verskil maak nie, hy sal niks kan doen nie. Dalk sit jy daar en jy weet nie wie jy is nie, jy weet nie wat jy kan doen nie. Jy dink maar net jy's 'n jong mens of 'n ou mens of 'n ongeleerde, ongeletterde, maak nie saak nie. En God sê, ek ken jou. Nou die groot vraag is, besef jy dat God jou ken van jou moederskoot af? Hy het 'n droom, hy het 'n plan vir jou lewe. Jy het ontsettende potensiaal in hom. En alles gaan oor, hoe lyk jou verhouding vandag met jouself en met God? Hoe ken jy God en sy stem wat vir jou sê, ek het planne en drome vir jou. Ek is hierdie liefdevolle Vader wat jou geskape het met drome en planne wat ek deur jou en saam met jou wil bereik. Kom ons bid saam dat ons God se stem sal hoor. Wie is ek regtig? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, U het Jeremia geken en U het hom reg gehelp met al sy verkeerde beelde wat hy het. En ons kan net bid, help ons reg, Here. U ken ons, U verstaan ons, U weet wat my potensiaal is. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook nooi, gaan na ons webtuiste toe en lewe hierdie ritmes en die oefeninge vir hierdie week saam met ons. Goed gaan, tot môre.